Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Nou toe ons in Mosambiek was verlede week, is die ouens baie hard op spoedoorgrensings. As jy oor 'n spoedgrens gaan, dan gaan hulle jou verseker aftrek. En dit gebeur so en ek weet ek het my spoed gehou en hulle is my afgetrek en toe hulle my stop, toe sê ek: Vader, ek het genade nodig, want ek weet vir 'n feit ek is nie skuldig nie. U genade is vir my genoeg en ek wil hê dat U asseblief U genade nou op my sal uitstort. En ek het uit die voertuig geklim, nader gestap en vir die verkeerskonstabel gevra, wys my op die kamera waar ek skuldig is. Hy sê, "Let me show you," en ons stap nader na die kamera toe en hy wys 'n voertuig, maar dis nie eens my voertuig nie. Ek sê vir hom, "This is not my vehicle." "No, you can see it's yours." Ek sê, "This is a car. I'm driving a 4x4 bakkie. Mine is a bakkie and not a car." En jy sien net daar skop die genade van Jesus in. En hy sê mos in sy woord, sy genade is vir jou genoeg. As jy 'n situasie het waar jy uitgered moet word, kan ek jou verseker, Jesus se genade is genoeg. En dit gebeur so dat die verkeerskonstabel niks het om te sê nie, buiten dat hy toe uiteraard nou maar bietjie koeldrank en sulke goed wil hê, want hulle wil mos iets hê as hulle jou gevang het, al is jy nie skuldig nie. Jesus gee genade. Aan die einde van die dag sit jy in 'n krisis en jy het genade nodig. As jy 'n kind van God is, kan jy jou beroep op hom en hy sal sy genade op jou uitgiet en weet verseker, sy genade is genoeg vir jou. Herlewingsgroete.